Okay, so ek het al klaar met die Engelse groep hiermee begin, so ek gaan nou vir die eerste rukkie Afrikaans praat. Ons het Afrikaanse kinders gepraat oor hierdie 9 verskillende homoloë reekse. Ek sal sê hierdie is soos 9 verskillende families. Okay? Elke familie het hulle eie funksie, hulle eie eienskap wat hulle anders maak. So jy het, sê net maar die alkohole maak dat iets goed verbrand, maklik kan brand en dat hulle goeders mooi kan skoonmaak. Waar die esters is weer olierig en maak dat hulle lekker ruik byvoorbeeld. So elkeen van hulle het hulle eie eienskappe. Okay. So ons noem hierdie die homoloë reekse, dan het ons die struktuur wat van die funksionele groep, die ding wat hulle anders maak. Dan het party van hulle het name, hierdie funksionele groepe, dan het ons algemene formules en dan hulle agtervoegsels. Okay. So die eerste 3 is baie dieselfde. Ons het die alkane, alkene, alkyne. Alkane, kene, kyne. Okay. Hoe die alkane lyk, is 'n koolstof wat met 'n enkel binding gebind is aan 'n ander koolstof. Okay. Die van julle wat nou klas gemis het vandag, ek het dit rekord, ek sal dit post op YouTube, hoor. Kom laat sien. Okay, so alkane is 'n koolstof met 'n enkel binding gebind aan 'n ander koolstof en elke koolstof het 4 valensie elektrone, so hy moet 1 2 3 4 bindings kan maak en hierdie 1 2 3 4 bindings kan maak en wat daarin kan vas wees is 'n waterstof. Okay? Of wat daar ook aan kan vas wees is nog koolstowwe. Okay. Of koolstowwe of waterstowwe, carbons of hydrogens. Right, die algemene formule vir hierdie is soos in rye en reekse in wiskunde, gaan jy sê Cn, okay, so C, hoeveel C's het ons hier? Ons het 2, so daai N kan 'n 2 wees. Hoeveel waterstowwe het ons hierso? As hierdie nou alles waterstowwe sou wees, dan het ons 6 waterstowwe. So dan gaan ons sê Hn, 2N plus 2. Dit is 'n algemene formule. Okay. As jy YouTube kyk, sal jy klein bietjie verstaan, moet ek sê. Maar ons het hierso 9 families. Elke familie is anders. Okay, hulle lyk anders en hulle verskillende struktuur. En ons gaan nou net een vir een na opsomming kyk na die 9 verskillende families. Okay, kom ons kyk as ons hierdie het, nee, as hierdie ons struktuur is en daar is oral waterstowwe. Nee? Dan het ons 2 koolstowwe, yes? En dan het ons 1 2 3 4 5 6 waterstowwe. Okay? Die volgende ene gaan so lyk. Ag man, so. Dan gaan ons 3 koolstowwe hê en 8 waterstowwe. So die eerste een was CnH6, nou is dit C3H8, volgende een gaan wees C4H10. Elke keer as jy nog 'n koolstof bysit, nog 'n koolstof bysit. So ons moet 'n algemene formule kry vir hierdie almal wat min of meer dieselfde patroontjie volg. En dit is hulle algemene formule. So as jy daar 'n 3 insit, C3, dan gaan jy sê H2 maal met 3 gee vir jou 6 plus 2 gee vir jou 8. So daai ene. Okay, hierdie bladsy is net 'n opsomming. Okay, ons gaan nog na elkeen van hierdie families individueel kyk, bespreek, hoe kan hulle reageer en. Okay, hierdie familie se agtervoegsel soos hulle van is aan. Okay, so jy gaan hê propaan, butaan, heksaan, oktaan byvoorbeeld. So die aan sê vir jou aan watter familie by behoort en die voorvoegsel okt, hept, pent, pro, wat ook al, sê vir jou iets anders. Okay, die volgende is die alkene. Die alkene is koolstof met 'n dubbelbinding koolstof. Okay, en dan elke koolstof kan 4 bindings maak. Dankie. Okay, so die dubbelbinding is wat hierdie familie anders maak. Sy agtervoegsel is 1. So jy gaan sê propeen, buteen, hekseen. So die 1 agtervoegsel sê vir jou watter familie hy behoort. En sy algemene formule is CnH2n.
Ja. Hoe moes jy weet? Okay. Goed. Dan so maar ons gaan na hierdie algemene formules ook kyk. Wanneer ons hulle bespreek, gaan ons dit ook kyk. Okay, dis net 'n opsommingsplas, hè. Volgende een is die alkyne. Alkyne, you guessed it, is met 'n trippelbinding. Yes. Okay, sy agtervoegsel is eens, jy gaan hê etyn, ja. Want hy verloor nie 2 bindings nie. Dankie. Elke koolstof kan 4 bindings maak, want hy het 4 valens elektrone. So het 1, 2, 3, 4 bindings wat hy kan maak en hierdie een het 1, 2, 3, 4 bindings wat hy kan maak. Sy het nie verloor nie. Kyk. So die alkyne het 'n trippelbinding in en sy agtervoegsel is eens, jy gaan hê propyn, butyn, heksyn. En sy algemene formule is CN H2N-2. Okay, en soos ek gesê het, ons gaan al hierdie algemene formules nog in diepte bespreek as ons die familie bespreek. Goed, dan die volgende ene kan jy vir my so 'n soort van in hakkie sit. Die haloalkane. Want party mense redeneer dat dit nie 'n familie op sy eie is nie. Hy behoort aan die alkaan familie. Okay? Hy het net 'n halogeen vooraan. So hy gaan byvoorbeeld so lyk, sy alkaan aan, so het enkelbindings tussen hom. En dan is daar ergens aan een van hierdie koolstof 'n halogeen verbind. So ek maak 'n X om 'n halogeen te wys, want die X kan wees chloor of fluor, brom of jodium, kan een van die halogeen wees. Okay. Nee, jy sal sien hy het nie 'n agtervoegsel nie. Okay, hy het 'n voorvoegsel. Hierdie een sou byvoorbeeld as hierdie waterstowwe was, almal, en sê nou maar hierdie een was chloor, dan sou hierdie een gewees het chloroetaan. Chloro vir die chloor, chloroetaan aan vir die alkane enkelbindings. As hier 'n brom was, dan sou dit gewees het bromoetaan. Jodium iodo, ja, iodoetaan. Wat het ek gesê fluoro al? Ek nog nie gesê fluor nie. Fluoroetaan. Okay, so dit kan enigeen van daai wees. Sy algemene formule. So kom ons sê gou hierdie ene is, okay, so hou X en ons sê hierdie ene is binne H. Nee, dan sou dit mos nou gewees het C2H5X. So as jy vir hom 'n algemene formule moet kry, sou dit wees CN dan H, hoe gaan jy by 5 kom? 2N, dan sit 4 plus 1, nee? So 2N plus 1, yes? Jy kan sien, ons volg van die 2N reël. 2N, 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 plus 1. So, ek gaan geweer, hoe het ek daarby uitgekom, die N is 2 in hierdie geval. So, 2 maal met 2 geef jou 4, plus 1 geef jou 5. En dan 'n X, wat nou die halogeen verteenwoordig. Okay. Dan die volgende ene is die alkohole. Die alkohole lyk so, dis 'n koolstof, gebind aan 'n suurstof, gebind aan 'n waterstof. En dan kan hy nog aangaan. Yes? Okay. Let's see, Sanomta, if you were awake. Why is it at such a weird angle, this thing here? Atoms? Lone pair of electrons. Onthou suurstof lyk so 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 2 alleenpaar elektrone. So daai 2 alleenpaar elektrone sit daar. En wat doen alleenpaar elektrone? Hulle stoot mekaar af.
So hy maak so 'n vreemde hoekie daarso. Jy hoef nie die hoekie te teken nie, jy kan hom so teken, as jy sou wou, of daar teken, dit maak nie saakie, maar die feit dat jy 'n hoekie teken, sê dat jy weet hoe hy gebind is, want daai hoekie maak dat hy baie spesiale intermolekulêre kragte het, wat maak dat hy baie spesiale kookpunte het, en. Okay, hoekom net 2 streepies hier, ek dog ons werk nou met 4, 4, 4, 4, hoekom so? How many valence electrons does oxygen have? 2. Oxygen has 2, so hy kan 2 bindings maak. Hoeveel het waterstof, Refilo? 1, so hy kan make 1 bond. Okay, so dis hoekom hier nie nog bindings is wat hy daar maak nie, want hy kan nie nog bindings maak nie. Goed, dan, sy agtervoegsel is ol, of anol, so jy kan hê propanol, butanol, etanol, so sy agtervoegsel is ol. Sy algemene formule, have we done that English learners? I don't know, if we did it? Yes, we did it. Okay, kom ons sê gou hierdie ene is H, Afrikaanse kinders. Dan gaan jy C1, nee, so C. Hoeveel H's gaan jy hê? 4 H's, 1, 2, 3, 4 H's en 1 suurstof, reg? So jy gaan hierso hê CN, hoe het ons by 4 gekom? 2N plus 2 en dan is suurstof. Ja. En verteenwoordig nie 2 nie? Nie altyd nie. Hierso verteenwoordig N1, want daar's 1 koolstof. Hang af hoeveel koolstof jy het. Okay, dan, kom ons vir Afrikaanse kind nou. Kan jy vir my sê, wat is hierdie ding se naam? Kisha, kan jy vir my sê? Ja. Jo, Mornay? Okay, sê hard. Met 'n D aan die einde, né? Kaliumhidroksied. Nou hierdie is 'n anorganiese verbinding. Hy het geen koolstof nie, so is anorganiese verbinding. Dan sit hidroksied met 'n D. As dit gebind is aan 'n koolstof, dan verander sy naam, die naam van hierdie dingetjie. Daai ding se naam is die naam van die funksionele groep is hidroksiel. Hidroksiel. So die hidroksied verander na hidroksiel toe. Okay, so dit is die struktuur van die funksionele groep en dit is die naam van die funksionele groep. Mooi die verskil ken. En hy behoort aan die homoloë reeks alkohole. Okay, en dan sien jy daar's 1 graad, 2 graad, 3 graad, moenie nul daar worry nie. Volgende ene is die aldehiede. Dit is as jy 'n koolstof het met 'n dubbelbinding O. Gaan bietjie inzoom en hy moet gebind wees aan 'n H. So koolstof dubbelbinding O moet gebind wees aan 'n H en dan kan hy hier gebind wees aan enigiets. Nie enigiets nie, nog koolstowwe. Dis nog koolstowwe. Okay, maar hy moet aan die een kant gebind wees aan 'n H. Dan is hy 'n aldehied. Okay? Sy algemene formule, kom ons sê gou hierso is nog 'n koolstof en dan sy 3 H's. Okay, hoekom 3 H's? Want elke koolstof moet hoeveel bindings maak? 4 bindings. 1, 2, 3, 4. Hierdie koolstof het hoeveel bindings? 1, 2, 3, 4. So dis sharp. Okay, so hierso so struktuur. Wat gaan sy formule wees? Gaan wees C2 H4 O. Sy algemene formule is CN H2N plus 2 O. Dieselfde as die? Wag hou. Oh, there's no plus 2. Sorry. Ek wil net sê, ergens maak hierdie nie lekker sin nie. Wag hou, 2N. Oh, yes. That's just the way it's bonded. It doesn't have to. Yes. Dit is hoe sy rye en 'n reeks uitgefigure word. Maar ons gaan nog
in diepte hanteer. So jy sal sien hoe kom die plus 2 elke keer. Ja. Huh? Nee, koolstof. Ag, ek wou net interessant maak. Jy kan dadelik H insit. Ek kon nog 4 koolstof ingesit het. Dit is sommer net 'n voorbeeld. OK, goed. Nou sy algemene sy naam gaan ek nou bykom. Ek pos gou eers. Then the next one is the ketones. Ekskuus, agtervoegsel Afrikaanse kinders is anaal. OK, so ons gaan sê hierso metanaal, propanaal, butanaal. OK, goed. Then we get to the ketones. Okay, now the ketones looks very similar to the aldehydes. Yes. Doesn't it have a function then? I'm going to get to that in a moment. All right. So the ketones is a carbon attached to a carbon attached to a carbon. So dan moet ten minste 3 koolstof wees. There must be at least 3 carbons. And then the middle carbon is going to have a double bond oxygen. Okay, so it looks very similar to the aldehydes, like baie sal as die aldehyde. Die enigste verskil is die aldehyde is hierdie ding is aan die einde. You can't have anything afterwards here. Where a ketone, you can elongate this chain forever and ever and ever and ever and ever. I mean, if you want to. Okay, so ketone, this thing is in the middle somewhere, and the aldehyde is it op die einde. Is at the end. Okay, right. So that is the big difference between the two. And then they have majorly different properties. Ja, Johan, nee. Met dan kan dit gebind wees aan hierdie en of aan die ene. Solank hy in die middel is. In die middelrag, nie op die punt is nie. Okay, so hoe gaan sy algemene formule lyk? Let's imagine these are all hydrogens for the time being. Then it will be C3H6 oxygen. Okay, so dit gaan wees CnH2nO. So CnH2nO. So you can see that the aldehydes and the ketones are very similar. Very similar. Okay? Goed, maar hierdie eindig op 'n oon of 'n oon. So jy het ketoon, propanoon, heptanoon, pentone, butone, whatever. Okay? Right. So jy sou dink, that these two will have the same name in functional groups, but they do not have the same name. Okay. So net gou 'n glimpse. On the next page is all the very important definitions. Daar is nog meer definisies, but this is a summary of all the definitions. Okay? Ek wil hê jy moet my fokus hierso op die groepe, groep wat jy daar sien. Ons het die formielgroep en die carbonielgroep. The formal group and the carbonyl group. Okay? Die formielgroep kry ons by aldehyde en die carbonielgroep kry ons by ketone. Okay. Nou vir my is dit bietjie makliker om dit te onthou in Afrikaans, want k pas by k. Okay? Where in English it's a C that goes with a K, but the sound is still the same. Okay. A carbonyl with a ketone. Carbonyl ketone, formal group with the aldehydes. So by the aldehyde is sy naam, the name of that thing there is the formal group. English, ja, net so, formal group. En by die ketone is dit die carbonyl group. Carbonyl groep. Okay. Goed, nou julle weet ek kan storieetjies opmaak and it is not all very recording worthy stories. Okay, maar gaan ons nou. So hoe onthou ek hierdie goeters? How do I remember the suffixes if I forget it? Alcohol, so in Afrikaans is dit 'n ol, jy word 'n drol as jy drink. Nee? Nee? English, you know what's a drol? Okay, right. Then
The aldehydes and the ketones are similar. Okay. Nou, wie is baie vinnig in die klas? Okay. Hoe lyk jou tone? Is hulle normaal? Gewoonlik. Normally they say if you're very fast, your second toe is longer than your first toe. Okay? Myne is soos baie korter. Ek is verskriklik stadig. Also, just FYI, they say if you look at your hands like this, if your ring finger is longer than your index finger. Okay, as your ring finger is longer than your wijsvinger, dan is jy ook vinnig. Okay. Then you're supposed to. That is just a story, obviously. Myne weer eens is 'n gat. Alright, goed. Maar so in jou kop dink jy aan 'n zak se toon wat so uitstaan. Okay? So a ketone is where the toe sticks out in the middle. Okay? So die ketone is wanneer die toons in die middel uitsteek. Okay? Ketone oon. And then an aldehyde, your thing is at the end. Okay? Now, what is the end of your digestive system? Is at the end of your digestive system. Nee? So when the thing is at the end, dan is dit 'n anaal aan die einde. Alright. Goed, dis maar hoe ek dit onthou. Maak jy jou eie storie op. Right, the next two is the carboxylic acids, die carboxylsure. Hy is 'n bietjie kompleks. Hy lyk so: 'n carbon, double bond, oxygen, oxygen, hydrogen. Karabo. Alright, so the carboxylic acid is a combination of the alcohol and the aldehydes. Okay, so an alcohol and the aldehydes, or an alcohol and a ketone, whatever you want to look at it. Okay, so hierdie is 'n baie spesifiek en ons gebruik dit nogals baie. Sy agtervoegsel is anoesuur, soos byvoorbeeld etanoesuur, ethanoic acid. Where have you heard that word before? Ethanoic acid, etanoesuur. It's vinegar, acetic acid. Asynsuur is etanoesuur, ethanoic acid. So this is a compound that we actually use quite often, die sure, carboxylsure. En hy is 'n kombinasie, soos ek gesê het, van hierdie ene en hierdie ene. So the name of this whole functional group, our name, is a carboxylic group or a carboxyl group. A carboxyl group. So it's a combination of the two. A carboxyl group or a carboxyl group. Carboxyl group. Okay, onthou ons leer nog net nuwe woorde, né? New words before we can actually use them. Right, so let's say this is our formula there, ethanoic acid, etanoesuur. Then it will be C2H, hoeveel waterstof het ons? 4, hoeveel suurstof het ons? 2. So it will be CnH2nO2. Yes? To get the general formula. Yes. Okay. So you gaan nie, you are not going to say CnH2nOn. You're not going to do that. Okay? Want jy gaan nie met elke koolstof nog 'n suurstof bykry nie. A carboxylic acid only has those two oxygens. So dit bly 2 suurstowwe. Okay. So sy algemene formule is CnH2nO2. And the suffix is anoic acid, anoesuur. And then we have our esters, and our esters have a very, very, very special properties and special way we make it. En dit is hoekom ek ook hierdie hoofstuk eers wil doen, want ek wil esters maak vir julle prakties vir punte. Esters are perfumes and flavors. We are going to make deep heat. We are going to make whiskey. We are going to make banana. En ek kan nie die ander se naam onthou. Whiskey. Whiskey flavor. Not whiskey. Okay.
So 'n ester lyk so C dubbelbinding O C. Okay, so that is our esters. Okay, nou terwyl julle besig om te teken, remember we are busy with actual compounds, werklik molekules. So moenie dink dat hierdie goeders is net so plat nie. Hierdie goeders is 3-dimensioneel. Okay? So ek kan dit vir jou so teken. En dan sit nog, ag nee daai nie. Dan sit nog steeds 'n ester. Okay, of ek kan dit vir jou in 'n sirkel teken so, and then it's still an ester. Okay, so ons gaan dit nou nie so moeilik maak nie, maar ek wil net sê, that can go away, and the double bond can be here, dan gaan daai wegval, and like that, and it's still an ester. So it can be the mirror image as well. Okay, goed, en sy algemene formule, let's imagine we just plug in hydrogens there, then we have 2 carbons, how many hydrogens? How many oxygens? 2. So dit gaan dieselfde wees, dit gaan wees CnH2nO2. And that is important that you see that these two are similar. So as het gesien, hierdie 2 is baie dieselfde en daai 2 is baie dieselfde. Okay? Hulle is isomere van mekaar. They are isomers of each other, but we'll discuss that a bit later on. En sy agtervoegsel is tweevoudig. Okay? Hierdie ding gaan wees byvoorbeeld metiel metanoaat of jy gaan kry etiel butanoaat of pentiel hexanoaat of wat ook al. So it has 2 names, 2 parts. Okay, goed. Dan is iets wat ek nog nie genoem het nie, is die alkyl groep. An alkyl group is just another fancy name for a side chain. 'n Sydketting, iets wat bykom. So jy kan byvoorbeeld hê 1, 2, 3, 4 and then you can have a carbon there. And then that will be an alkyl group, an alkyl groep, 'n sydketting. And then we show alkyl groups, if we are very lazy, we show them with an R. Okay, maar julle kry nie so baie nie, but sometimes you'll get it. Okay, so your first piece of homework for Monday, Tuesday, Dinsdag, is jy gaan 'n spoedtoets skryf vir hierdie en 'n speedtest where I give you either the name, then you must draw the structure, the basic structure, of ek gaan vir die basiese struktuur gee, dan moet jy vir my die naam gee. So it's only the first 2 columns. Okay? Moet jy enige kant toe ken. Anyway, and there's only 9 families and I'm going to ask 10 questions. So een van hulle gaan ek 2 keer vra. Okay, en elke keer wat jy verkeerd het, gaan jy hoeveel keer uitskryf? 10 keer, 10 times. Okay. Dis nie baie huiswerk nie, né? Nee. Dis nie moeilik nie. Dis papegaai leerwerk. Dis hoe alkaan lyk. Dit. Okay. Volgende het ons klomp definisies. Okay? So we do a lot of theory notes in baie theorie is bietjie boring, but before we can use it, you must actually know these words. Okay, dis hoekom dit so bietjie overload is op hierdie stadium. We get organic molecules, that is molecules that have carbon atoms. So enigiets wat 'n koolstof in het, is 'n organiese ding. Soos byvoorbeeld daai etanoosuur, yes? Of alkane, alkanes. Enigiets soos dit is 'n organiese molekuule. If it has carbon in it, it's an organic molecule. Dan het ons 'n koolwaterstof or a hydrocarbon. And it's exactly as the word says. It is when you have a hydrogen, a waterstof, met 'n koolstof with a carbon. Hydrocarbon, hydrogens and carbons. Only, slegs, only. So the only 3 compounds that you work with that has only that is the alkanes, alkanes, alkenes, and alkynes. Alkyne, alkene, alkyne. Daar is die enigste 3 wat koolwaterstof is. Hydrocarbons,
because it consists only of hydrogens and carbons. Dan het ons homoloë reeks or 'n homologous series. Dit is 'n reeks organiese verbindings, 'n series of organic compounds that has the same general formula. Dieselfde algemene formule. So that's the one definition that you can say. Or where one group differ from the next with a CH2. En ek gaan dit nou vir jou wys. So kom vir ons jy is ak. Okay? So byvoorbeeld, if you have let's take an alcohol. Okay, so ek gaan nou hierso teken. There we have methanol. Poisonous, do not consume. Okay, methanol. Then the next one in the series, die volgende in die reeks kan ek so teken. En dan die volgende in die reeks kan ek so teken. Okay, so hulle almal lyk, they all look exactly the same. What is the difference? Ek het elke keer net dit bygevoeg. Dit bygevoeg. Okay, so where one member differs from the next with a CH2 group. CH2. Hierso H. Ag, 2 nie. 2 H's. Het julle hom? So jy maak hom net langer, but the functional group stays exactly the same. Karobu, have you answered the question? Not yet. What is the name of this functional group again? Hydroxyl group. Hydroxyl group. Then the next one is the functional groups, die funksionele groepe. We've already done that definition on the first page, second page, top of the second page. Dis 'n binding of 'n atoom of a groep atome. You must mention all things. A bond or an atom or a group of atoms that gives the physical and chemical properties of a group of organic compounds. Okay, so as ons kies sê nou maar, if we say we look at the homologous series of, we just looked at the alcohols, alcohole. Okay, then the functional group will be a carbon with an oxygen with a hydrogen. Dit is hoe jy die funksionele groep wys. That is how you show the functional group. Jy teken nie waterstowwe in nie en jy teken nie meer as een koolstof nie. You don't draw more than one carbon unless it's necessary. Tensy jy dit nodig is. Goed, dan het ons versadigde en onversadigde verbindings. Saturated and unsaturated. Versadig, dan is jy propvol, né? Daar is nie meer plek vir niks nie. Saturated, you can't anymore. Have you heard about the word saturated before? Ja, Afrikaans versadig. Ja. Nog nooit? Okay, in Afrikaanse taal dan sê jy na ete, "Sjoe, ek is nou so versadig, baie dankie." Yes? Afrikaans, English, what do you say after you've eaten a lot? You don't say you're saturated. You just say, "Oh, it's enough." You say, "I'm stuffed." It's also not good. Anyway, alright, versadig en onversadig. So, versadig beteken, daar's nie meer plek nie. There's no space left. Okay? So it means you can have no multiple bonds. Okay, meervoudige bindings soos like double or triple bonds. Okay, none of that. You only have single bonds. So where there's no multiple bonds, and very important, between carbon atoms. So not between carbon and oxygen, net koolstof. Soos byvoorbeeld, for example, die pen wil nie nou lekker nie. The alkanes, right? Die alkane is daar net enkelbindings, enkels. So dis 'n versadigde verbinding. Maar ook iets soos, something like the ketones.
that will also be considered a saturated compound, 'n versadigde verbinding. Hoekom? Because between the carbon atoms, there's only single bonds, no double bonds. Daar's 'n dubbelbinding, but that does not identify something as unsaturated. So versadig, saturated, is no multiple bonds. Geen. So another way of saying it is only single bonds. Slegs enkelbindings. Okay? En onversadig, unsaturated, is where you have one or more double bonds. En die enigste twee onversadigdes wat jy kry, is die alkene, the alkenes or the alkynes. Those are the only two that are unsaturated, onversadig. Okay, dan die groepe waarvan ons nou al gepraat het. We've spoken about them. The hydroxyl group, die hydroxyl groep, is the OH groep, and you find it at the alcohol. Homoloë reeks, and then that's the definition. Dis die OH gebind aan die koolstof, the OH bonded to the carbon in the carbon chain. Dit is die funksionele groep van die alkohol, and then side note, dit vorm waterstofbindings. Dit forms hydrogen bonds, intermolecular forces, hydrogen bonds. Is dit sterkragte? Ja. Okay, en hoe lyk hy nou weer? It's a carbon OH. Goed, dan het ons die formiel groep. Formal group. That is the carbon-oxygen double bond. Carbon-oxygen double bond that you find at the aldehydes, at the end of the chain. So it's the carbon double bond oxygen that you find at the end of the chain. Goed, dan het ons die carbonyl groep, the carbonyl group. There's also the carbon double bond oxygen. It's presies dieselfde binding, but that you find at the ketones, die ketone, en dit is wat jy in die middel van die ketting kry. Hoekom wys ek nie? Why do I not show another hydrogen there? Want dit is aan Dis so at the top. En elke koolstof kan net 4 bindings maak. So hierdie koolstof het 1, 2, 3, 4 bindings. Hierdie koolstof 1, 2, 3, 4 bindings. This carbon has 1, 2, 3, 4 bonds. Hy kan nie nog ene daar maak nie. Impossible. Dan het ons die carboxylgroep. Die carboxylgroep. Dis die koolstof, suurstof dubbelbinding met 'n OH, with an OH, that you find at the carboxylic acids, die carboxylsure. En dit is die koolstof dubbelbinding OH. Goed, en dan het ons die alkylgroepe, the alkyl groups, wat ek gesê het is die syketings. 'n Syketting, 'n side chain. Dit is 'n groep wat vorm deur die verwydering van 'n waterstof 'n atoom van 'n alkaan. Okay, so, Gou wys. 'n Alkaan and alkane normally looks like this, let's say. Right, that is an alkane. So what we can do, wat ons kan doen, is ons kan daai waterstof verwyder. We can remove that hydrogen and then we plug in there a carbon. Okay, so wag, kom ek gaan teken hom oor. Ai, flip. Okay. 1, 2, 3. So ek kan hom verwyder en daar nog 'n koolstof insit. En dan nog waterstowwe. And then that will be the alkyl group, the alkyl group, syketting. Okay, so I'm just going to do it like this. Sharp. Okay, nou sien jy, ek is klaar super lui om die waterstowwe in te vul. In a test or an exam, you must draw in each and every hydrogen. If you leave out a hydrogen, you lose a mark.
Okay, dan bietjie goed wat jy al gehoor het van tevore, empiriese formule, empirical formula. Yes, jy het al gehoor van hom? Okay, that is the simplest ratio in which atoms are bonded to each other. Die eenvoudigste verhouding. Dan het ons molekulêre formule, that is a chemical formula that shows the type of atoms and the correct number of atoms. So presies, regtig erg, hoeveel daarvan hulle is. Ek weet ek gee nog nie voorbeelde nie, ek gaan nou. Dan kry ons iets nuuts wat julle nog nie weet nie, is 'n struktuurformule, 'n structural formula. Dit wys die verbinding van 'n binding aan watter atome aan mekaar geheg word en hoe hulle aan mekaar geheg word binne die molekule. So which atoms are bonded to each other inside the molecule. So dit wys elke liewe binding, each and every bond. And then a condensed structural formula, of 'n ander naam vir dit is 'n semi-struktuurformule. A semi or a condensed structural formula. Wys vir jou hoe hulle aan mekaar gebind is, maar hulle wys nie alle bindingslyne nie. So they only show the important bonds. They don't show each and every single bond. Okay. Juffrou, ek word voorbeelde, ek het jou verloor. Hier gaan ek. Kom ons sê ons kyk na C2H4O2. Okay. So wat het ek daar vir jou gegee? What did I give you there? What type of formula? Which one of the four things? Did I show you how it's bonded? No. Is it the simplest ratio? No. It is the, not general, you don't say any ends. It is the molecular formula, die molekulêre formule. Ek wys vir jou watter atome is daar en presies hoeveel van elkeen. Okay? So die tipe ene en die korrekte hoeveelheid van elkeen. So that there is the molecular formula, C2H4O2. So what will its empirical formula look like? So empiriese formule. There are about two, yes. So CH2O. Nee? Andrew, sit weg jou foon, skryf neer, fokus. Okay, goed. Nou struktuurformule wys vir jou presies hoe hulle aan mekaar gebind is. Okay? Now, this can be one of two compounds. Hierdie kan of 'n karboksielsuur wees of 'n ester. Okay? So hy kan, ek gaan hom teken as 'n karboksielsuur. Okay, so hy gaan so lyk, C Okay, gaan 'n bietjie inzoom. So daai is 'n struktuurformule, is 'n structural formula, because I show you every bond. Elke binding, where it is bonded, what is bonded to what, and. I didn't leave out any information. Then the condensed structural formula is where you don't show everything. Okay, want there's nou 'n bietjie lei. Nou condensed structural formula, ek klomp maniere hoe jy kan neerskryf. Dit hang af hoe lui jy is. Okay? So, jy kan dit of sê goed, hierdie is nie so belangrik nie. Nee, dis net 'n koolstof, it's a carbon bonded to 3 hydrogens. So jy gaan sê CH3, a carbon, you always write the carbon first, carbon attached to 3 hydrogens. En dan kan jy sê, okay, nou kom die belangrike binding, C dubbelbinding OH. So you show nice the thing that's different. The functional group you show clearly. Yes? Of jy kan hom nog eenvoudiger maak en sê, goed, ek gaan sê dis CH3 en dan is COOH.
Okay, so, ja, juffrou maar, verstaan, jy het maar net die nommertjies neergeskryf, but this is not the same as this. Because here, you could not have seen, is it a carboxylic acid or is it an ester? Jy kon nie sien wat 'n soort molekule jy mee werk nie. Maar hier kan ek nou duidelik sien. Alright, because you see the COOH like that, it's a carboxylic acid. As dit 'n ester was, sou dit so gelyk het. CH3OCOH. It would look like that. Maar ons gaan nog daar kom. En dan sê jy dit, okay, dis 'n ester struktuur. Alright, so daai is ook 'n semi of gekondenseerde struktuurformule, because it still shows you what type of bond you're working with. Yes, that's fout. Is jou hand nie op nie. Okay, hy weet nie eers nie. Alright, nou gaan ons kyk na die eerste soort familie. The first type of family that we're going to look at is the alkanes. Okay, wag, kom ek gee gou vir julle 'n 3-minute break to stretch your legs.